Sommer 'n paar belangrike datums vir jou om te dagboek hierso in die komende paar weke. Komende Sondag se erediens, Sondagoggend die 17de November, het ons ons kinderkersangdiens en hulle oefen al vir baie maande en dit sal verseker 'n baie baie spesiale geleentheid wees. Sondag aand vier ons die nagmaal vir oulaas en die aanddiens. Volgende week Sondag aand is dit ons kerssangdiens en as jy nou ooit by 'n geleentheid was wat die gemeente aanbied, kan jy weet jy kan maar hiernatoe kom. Bring jou vriende saam, bring enige ou saam, dit gaan baie baie lekker aand wees. Dan ook Sondag aand die 1 Desember het ons ons kerssangdiens by Key West. Vir oulaas kuier ons lekker daar saam mekaar. Ons hoop ons sien jou daar. Daar's 'n tweede kollekte Sondagoggend in baat van Bybelverspreiding en sinodale werksaamhede. Baie dankie dat ons julle ook kan vertrou hiermee.